Opstaan asseblief. Sit gerus. Goeiemôre familie en vriende. Baie welkom en baie dankie dat julle die moeite gedoen het om vanoggend hier te wees, om ook op die manier julle belangstelling te toon. Toe my pa ouer geword het, toe het hy elke nou en dan my susterle gebel en gesê, jong, hy het so krapperigheidjie hier in die kuiltjies, hy moet vir hom hoestroop bring. En ons het eintlik gedink hy het 'n bietjie verslaaf geraak aan die hoestroop, want hoekom weet ek nie, maar ek dink daar's alkohol in hoestroop. En nou het ek sonder dat ek verslaaf is aan hoestroop ook so krapperigheidjie in my keel vanoggend. So ek sal nou maar eenmaal verskoning vra en dan nie weer nie. Ek weet nie waar dit vandaan kom nie. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Onse Vader wat in die hemel is, maar wat ook deur u Gees vanoggend hier teenwoordig is. Ons erken u as die Alfa en die Omega, die begin en die einde van alle dinge, ook van elke mens hier op aarde se lewe. U sê vir die profeet dat u hom geken het nog voordat hy in die moederskoot was. En ons weet dat u die hele lewenspad met ons saamstap, totdat elkeen van ons ook gaan wees waar Zahn-Mari vanoggend is. En dis in die paradys saam met u. En daarom, Here, is daar troos daarin, al is ons harte stikkend en ons weet nie wat om te doen nie. Dankie dat u weet. En ons bid, Here, dat ons oordenking uit u woord vanoggend 'n spreuke sal wees van die Heilige Gees na elkeen van ons se harte toe. Dat dit ons sal lei deur hierdie moeilike tyd. En daarom sê ons, praat met ons, Here. Ons luister. Want ons woorde is min. Amen. Vriende, die familie het gevra dat ons 'n lied sing, en dit is naamlik lied 464, en ons sing daarvan die eerste en die derde strofes terwyl ons staan.
Ek gaan vir ons 'n gedeelte uit die Here se woord lees, wat dalk aanvanklik gaan maak dat jy gaan sê, wat is die man nou mee besig? Hoe gaan hy hier vir ons 'n boodskap kry? Maar daar is 'n pragtige en 'n ryk boodskap daarin opgesluit. En nou wil ek ook net sê dat Jakob en Efraim is wisselname vir dieselfde persoon. Jakob word baie keer Jakob genoem en baie kere word hy nie Efraim nie, wat ek nou net Israel. Baie keer word hy Jakob genoem, baie keer word hy Israel genoem. Selfe mens. Genesis 48. Na hierdie gebeure is daar vir Josef gesê, kyk, u vader is siek. Hy het sy 2 seuns Manasse en Efraim saam met hom geneem. Hulle het vir Jakob vertel en gesê, kyk, u seun Josef het na u toe gekom. Israel het sy kragte ingespan en regop gesit op sy bed. Jakob sê toe vir Josef, God die Almagtige het by lus in die land Kanaan aan my verskyn. Hy het my geseën en vir my gesê, kyk, ek gaan jou vrugbaar maak en jou talryk laat word. Ek sal jou 'n skare volke maak. Ek sal hierdie land vir jou nageslag na jou gee as erfgrond vir altyd. Daarom sal jou 2 seuns wat vir jou in Egipte land gebore is, voordat ek na jou in Egipte gekom het, my eie wees. Efraim en Manasse sal soos Reuben en Simeon vir my wees. Jou ander nakomelinge wat jy na hulle verwek, sal egter joune wees. Hulle sal by die name van hulle broers genoem word wat hulle erfdeel betref. En wat my betref, toe ek uit Paddan gekom het, het Rachel langs my gesterf op die reis in die land Kanaan, toe dan nog 'n hele entpad oor was om by Efrata uit te kom. Ek het haar daar begrawe langs die pad na Efrata, en dit is Bethlehem. Toe Israel die seuns van Josef sien, vra hy, wie is hulle? En Josef antwoord sy vader, dis my seuns wat God my hier gegee het. En daarop sê hy, bring hulle asseblief na my toe, sodat ek hulle kan sien. Israel se oë was dof van die ouderdom. Hy kon nie meer sien nie. Toe hy hulle na hom bring het, Israel hulle gesoen en hulle omhels. Israel sê toe vir Josef, ek het nie eens gebid om jou gesig weer te sien nie, en kyk, God het my selfs jou nakominge laat sien. Josef het hulle van sy vader se knieë weggeneem en diep voor hom neergebuig met sy gesig na die grond. Daarop neem Josef hulle 2, Efraim met sy regterhand aan Israel se linkerkant en Manasse met die linkerhand aan Israel se regterkant en bring hulle nader aan hom. En Israel steek toe sy regterhand uit en plaas dit op Efraim se kop, terwyl hy die jongste was, en plaas sy linkerhand op Manasse se kop. Hy het sy arms gekruis, alhoewel Manasse die eerstgeborene was. Dan by vers 17 verder. Josef het egter gesien dat sy vader sy regterhand op Efraim se kop sit, en dit was verkeerd in sy oë. Hy vat toe sy vader se hand om dit van Efraim se kop weg te skuif na Manasse se kop. Josef sê toe vir sy vader, nie so nie, pa, want hierdie een is die eerstgeborene. Plaas pa se regterhand op sy kop. Maar sy vader het geweier en gesê, ek weet my seun, ek weet. Ook hy sal 'n volk word. Ook hy sal groot wees. Maar sy jonger broer sal groter wees as hy. Sy nageslag sal 'n groot groep nasies word. Tot sover uit die woord van die Here. Gelukkig is elkeen wat die Here se woord hoor en dit in die hart bewaar. Liewe Stefan, Louise, familie en vriende, op 'n baie jong ouderdom sterf Zahn-Mari skielik. Heeltemal onverwags. En telkens wanneer 'n mens te staan kom voor 'n onbegryplike gebeurtenis, soos waarmee ons vanoggend gekonfronteer word, dan is die eerste natuurlike vraag wat jy vra, hoekom? Hoekom het 'n pragtige, belovende jong dame aan die begin van haar loopbaan en lewe so skielik en so onverwags en so jonk sterf?
Sy kon immers soveel nie net vir ons en vir julle beteken het nie, maar vir die hele gemeenskap, vir ons hele land. Hoekom het haar lewe verloop soos dit verloop het? Hoekom het dit so skielik, so onverwags tot 'n einde gekom? En nou sou 'n mens natuurlik baie dinge kon sê, baie kon spekuleer. Jy sou mekaar met baie mooi woorde probeer troos, maar uiteindelik is daar eenvoudig nie 'n antwoord nie. En terwyl 'n mens die trooswoorde probeer uitspreek, weet jy, omdat dit selfs maar in jou eie ore vir jou hol klink, dat dit ook nie werklik kan troos bring nie. Dat dit nie antwoorde gee nie. Uiteindelik moet ons maar net sê, ons weet nie, Here. Ons verstaan eenvoudig nie. Hoekom? Beteken dit nou dat daar vir ons geen antwoord op al ons vrae is nie? Sou dit beteken dat die woord van God swyg te midde van so 'n groot verlies? En natuurlik, met 'n troosdiens handel dit primêr daaroor dat ons juis wil kom hoor wat die Here vir ons sê uit sy woord. En ek wil graag met julle die antwoord deel wat ek uit die woord van die Here rondom Zahn-Mari se dood gehoor het. In Genesis 48 lees ons dat Josef, soos wat die gebruik in daardie tyd was, sy 2 seuns na sy pa Jakob geneem het om geseën te word. En nou Jakob was al baie oud, en hy besef dat as hy nie nou sy seuns neem nie, gaan hy waarskynlik nie die kans kry dat die oupa hulle ooit weer sou kon seën nie, dat hy sou sterf voordat dit kon gebeur. Nou, as ons die storie lees, dan klink dit nie dramaties nie. En dan moet ons nou vir onsself, wil ons eintlik sê, nou maar, so wat, as hy nou hierdie reis van Egipte na Israel toe nie oorleef nie, gaan dit nou so 'n vreeslike tragedie wees. Maar dan moet 'n mens onthou dat in die kultuur van daardie tyd was die feit dat kinders geseën is as uiters belangrik gesien. Eintlik het daardie mense vasgeglo dat as jy nie daardie seën ontvang nie, dan sou jy nooit gelukkig kon wees, nooit suksesvol wees, as jy nie die seën ontvang het nie. Ons onthou hoe bitter ontsteld Esau destyds was, toe Jakob juis in sy plek deur sy pa geseën is. En daarom neem Josef nou sy 2 seuns Manasse en Efraim, om hierdie lewensbelangrike seën by hulle oupa te gaan kry. Maar toe gebeur 'n eienaardige en eintlik moet ons sê 'n totaal ongehoorde ding. Dit was die vaste gebruik dat die oudste seun, wat gesien is as die belangrike seun, dat hy die seun met die belangrike hand, en dit is die regterhand, ontvang. In die oosterse kultuur doen jy minder belangrike dinge, selfs onaangename dinge, met die linkerhand. Linkerhand is byvoorbeeld ook die hand waarmee jy jou skoongemaak het as jy die toilet besoek het. Met die regterhand groet jy, snaaks genoeg soos ons vandag ook, né? Salueer jy, seën jy, eet jy. Omdat hy die een was wat aan sy pa se voetspore sou volg, en as hy 'n prins sou wees, dan sou hy ook in sy pa se plek as oudste seun koning word. En daarom moet hy altyd die belangrike seën met die regterhand ontvang. En toe Josef dus sy seuns voor sy pa laat staan, het hy hulle so laat staan, dat Jakob se regterhand op die kop van die oudste seun sou rus, Manasse, en dat sy linkerhand, die onbelangrike een, op die jonger een, Efraim, se kop sou rus. En toe gebeur hierdie ding wat ek sê ongehoord was in daardie kultuur. Ek wou sê, hoe moet ek nou dink, net so ongehoord as wanneer ek hier nakend op die kansel sou verskyn.
Dit gebeur net onder geen omstandighede nie. En toe kruis hy sy hande, sodat die regterhand met die belangrike seun op die jongste seun se kop, Efraim, sou rus. En die oudste seun Manasse word ook geseën, maar hy word met die minderwaardige hand geseën. Hy kry dus eintlik in die terme van daardie tyd 'n minderwaardige seun. En dadelik het dit vir Josef ewig ontstel. En hy sê, pa, maar dit is eenvoudig nie reg nie, dit hoort nie so nie. En toe tel hy sommer hierdie regterhand van die jongste seun se kop af en hy wil dit sommer oorsit op die oudste seun se kop. En sy oupa weier. En luister wat sê hy. Ek weet dit, my seun. Ook hy sal 'n volk word. Dis nou Manasse die oudste. Ook hy sal baie word. Maar sy jonger broer sal sterker word as hy, en die jonger broer se nageslag sal 'n magtige nasie word. Ons verlosser Jesus Christus word dan ook baie eeue daarna juis uit die jongste seun Efraim se nageslag gebore. En belangrik, kyk hoe stel hy dit. Nie verwytend nie, nie aanvallend nie, nie kwaad omdat sy seun met sy seun wil inmeng en wil beter weet as hy nie. Vol begrip vir sy seun se ontsteltenis sê hy, ek weet my seun. En die term my seun is 'n term wat spreek van deernis en van begrip en van liefde. Jy sal immers nooit jou vyand my seun noem nie. As jy enige iemand sê dit jou eie seun of iemand anders wees wat baie naby aan jou is, dan gebruik jy die term my seun. Ek weet, dit lyk nie vir jou reg nie. Ek weet jy kan glad nie verstaan wat aangaan nie. Ek weet jy verstaan nie my optrede nie. Ek weet jy kan nie jou kop kry om dit wat ek nou hier besig is om te doen nie. En ek weet dit lyk vir jou totaal en al verkeerd. Maar omdat ek die toekoms ken en nie jy nie, kan ek dinge sien en verstaan wat jy nie kan sien en verstaan nie. En ek weet dit. En daarom lyk my optrede vir jou totaal en al vreemd en verkeerd en verwarrend. Maar weet een ding, ek weet beter. En in my optrede doen ek dit wat reg is, al lyk dit vir jou nie op die oomblik so nie. En as 'n mens dit snap, vriende, dan kan 'n mens 'n bietjie anders kyk, met 'n ander bril kyk, na baie dinge wat vir ons so onbegryplik verkeerd lyk, soos Zahn-Mari se lewe en sterwe. Ons beleef baie keer dat ons Vader ook soms onverklaarbaar optree. Dalk selfs baie keer in ons lewens onverklaarbaar optree en ook dinge doen wat ons nie verstaan nie, wat nie vir ons sin maak nie. En een van my professore, professor Johan Heinz, het vir ons geleer dat die oomblik as jy God kan verstaan, met ander woorde met jou menslike verstand kan uitredeneer, dan is jy nie meer met 'n God besig nie. Want dan is jy besig om die skepper van die heelal te probeer uitredeneer met jou beperkte menslike breintjie. En dit kan eenvoudig nie. Dit kan eenvoudig nie. En daarom, hoe ouer ek geword het, vriende, hoe minder het my begin pla as God dinge doen wat ek nie verstaan nie. As ek vra of mense vir my vra, hoekom het God dit en dit gedoen, en ek weet nie die antwoord nie, dan gee dit vir my net die een antwoord, en dit is dat God soveel groter is as wat ek is. En dat ek, soos Josef, nie moet probeer om hierdie optrede rasioneel te verklaar nie. Want ons kan God nie op 'n dissekteertafel sit en uitmekaar uithaal en sê dit is presies hoe dat God werk nie.
'n mens voel baie keer in die lewe om met jou hele wese uit te roep, Here, dit is eenvoudig nie reg nie. Dit hoort nie so nie. En weer Stefan en Louise, dis presies hoe ek gevoel het. Die eerste een en toe die ander een van julle my laat weet het van Zahn-Mari se afsterwe. My eerste gedagte is, waaragtig Here, dis mos nie reg nie. Dit kan mos nie reg wees nie. Maar toe ek nou moet begin dink aan hierdie troosdiens, en ek weet hierdie gedeelte uit Genesis, hierdie oerou gedeelte, raaklees en die Here my daaraan herinner, 'n stuk wat vir my in tye van nood al geweldig baie beteken het. Toe hoor ek as dit ware God se liefdevolle stem wat vir my en vir ons almal sê, ek weet my seun. Here, dis nie reg nie. Ek weet my seun. Ek weet my dogter. Ek weet hierdie gebeurtenis lyk nie vir julle reg nie. Want dit lyk om die waarheid te sê so ontsettend verkeerd. Ek kan insien dat jy wil sê, maar Vader, dit hoort nie so nie. En dan hoor 'n mens terselfdertyd sy stem wat sê, maar onthou my kind, ek weet beter. Ek sien dinge wat jy nie kan sien nie. Ek weet dinge wat jy nie kan weet nie. Weet egter, ek weet die beste en daarom het ek dit toegelaat. In Psalm 138 vers 8 lees ons, die Here sal vir my alles goed laat afloop. Vir Zahn-Mari en ook vir elkeen van ons wat hier sit en wat nie hier sit nie. Die Here sal vir my alles goed laat afloop en daarop kan ons onwrikbaar vas vertrou. Want indien nie, dan weet ek nie wat eintlik vir jou in hierdie lewe troos gee nie. Die troos wat hierdie wete vir my in die omstandighede gebring het, familie en vriende wou ek graag met julle deel. Die een ding wat ons baie seker moet weet, dit is nie maar toevallig nie. Dit het nie maar net gebeur nie. Wat ook al die rede agter die beroerte was, dit het nie maar net gebeur nie. Omdat God beter weet, het hy die gebeurtenis toegelaat. Daarom skryf die psalmdigter, die dood van God se troue dienaar is vir hom geen geringe saak nie. Die Skepper is daarbey betrokke. Wat vir ons nou verskriklik en aaklig en onverstaanbaar is, sal uiteindelik eendag, as ons alles kan verstaan, soos 'n perfekte legkaart in mekaar pas. En ek het dit in my 66 jaar op hierdie aarde hoeveel keer ervaar, dat daar dinge in my eie lewe gebeur wat ek nie wou laat gebeur nie, wat ek nie wou gehad het nie, en met die voordeel van terugskoue, kon ek sien dat dit gebeur het presies soos wat dit moes gebeur het. Weet dat God ons oneindig liefhet. En dat hy ook vanoggend vir elkeen van ons sê, ek verstaan my kinders. Ek verstaan julle hartseer en pyn en vra en ek verstaan julle hoekoms en ek verstaan dat julle sê dis nie reg nie en ek verstaan dat julle sê dit hoort nie so nie en daarom het ek vir Christus gestuur om uiteindelik 'n einde daaraan te maak sodat ons in Openbaring lees die dood sal daar nie meer wees nie, ook nie trane en pyn en al daardie ander dinge nie. Ek verstaan dat julle dit sê. Ek neem hulle nie kwaadlik as julle met my stoei en beklei daaroor nie. Ek verstaan. Maar dan sê God ook, en dit moet ons ook weet, ek weet tog beter.
En ek onderneem om julle deur hierdie verskriklike tyd in julle lewens te dra. Want dan gaan julle ook deur donker dieptes, ek sal by julle wees. En hy sê ook in Psalm 27, hoe mooi sê hy dit, die Here help my deur die donkerste krisis. Sy hulp is soos 'n lig wat 'n mens in 'n pikdonker kamer aanskakel. Waar is oupa se hoestroop? En dan dit wat ons 'n paar keer sekerlik vir mekaar gesê het in hierdie tyd. Stefan en Louise. Johannes 14. Jesus se begrafnispreek vir homself. Waar hy sê, moenie ontsteld word nie, glo in God en glo ook in my. Die volgende dag sê hy wat as Messias, die koning van die Jode gesien is, gevang en gekruisig word en doodgaan. En dit het die disippels by daardie laaste ete nie geweet nie. En hy sê vir hulle, wetende wat gaan kom, moenie ontsteld word nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie wonings. Ek gaan om vir jou plek te berei. En as jou plek berei is, dan kom haal ek julle of jou om by my te wees. Ek het vir julle ook gesê, van julle sal seker vir ou tannie Betta O'Neill ken. Tannie Minnie se boesemvriendin. En soos sy ouer geword het, julle ken haar. Hy het sy ewig vir my gevra, hoekom kan ek nie maar doodgaan nie? Dat dit naderhand vriende so op my nerve gewerk het, dat ek vir haar wou sê, kan ek jou stuur, tannie Betta? Maar toe het ek hierdie gedeelte raak gelees, en ek het vir haar gesê, tannie, ek het dit vir julle gesê, Stefan, tannie, as jy nou gaan, ek lees dat jou plek nie gereed is nie. Of het nou 3 of 27 of 90 jaar vat, as jou plek reg is, nie massaproduksie, soos Henry Ford se Model T's nie, jou plek reg is, dan kom haal ek jou om te wees waar ek is. En ek het vir haar gesê, tannie, jy gaan daar kom, as jy nou gaan, dan gaan jou plumbing nie werk nie, en die ligte gaan nie werk nie, want jou plek is nog nie gereed nie. So al wat 'n mens in groot letters oor Zahn-Mari se afsterwe kan sê, is eenvoudig dit. Haar plek was gereed. Die plumbing is reg, die ligte werk, die matte is ingesit. Haar plek is deur Jesus Christus persoonlik reggemaak. En al wat die Here gedoen het, is hy het sy belofte wat hy in Johannes 14 gemaak het, aan elkeen van ons wat sy kinders is, waargemaak. Want hy hou altyd sy beloftes. En dan sluit die Psalm af met hierdie belangrike vers. En dit, familie en vriende, wil ek graag vanoggend vir julle saamgee. Dawid deel die ondervinding van 'n baie, baie groot krisis in sy lewe. Ons onthou onder andere dat sy seun Absalom 'n revolusie teen hom van stapel gestuur het en hom aangeval het en hoe Absalom toe onder die terpentynboom deurgejaag en aan sy hare daar gehang het totdat hy dood is. En dink nou maar net 'n bietjie, as jy 'n koning is en jou seun maak 'n weermag, jou lieflingsseun maak 'n weermag bymekaar om jou dood te maak en van die troon af te kry. En dan sê Dawid dit: dis net my geloof in die Here wat my staande hou. Sy goedheid dra my elke dag van die lewe. In 'n stilte tyd, boek van Zahn-Mari, was die plekhouer die laaste keer ingesit by 'n besondere vers. Jesaja 66 vers 13. Dit staan hier op hierdie blaadjie ook. Soos iemand se moeder hom troos, so sal ek self julle troos. En dit sê een ding: Zahn-Mari het geweet waar haar troos is. Daarom het sy dit gemerk. En daarom sluit ons daarmee af. I will comfort you as a mother comforts a child. Jesaja 66 vers 13.
En dit is my opregte, innige gebed, dat julle daardie troos in hierdie tyd sal ondervind. Ons was 'n week met mekaar besig, rondom Zahn-Mari se afsterwe, en ek het in daardie tyd het julle sommer diep in my harte ingekruip. En het ek baie lief geword vir julle. En dit is regtig my gebed, dat julle dit sal ervaar. En nie net my gebed nie, ek weet. Want as God 'n ding beloof, dan hou hy daardie belofte. Soos dat hy die belofte teenoor Zahn-Mari gehou het, toe hy gesê het, as jou plek reg is, dan kom haal ek jou. Baie keer by troues sien ek, dat as dan nou kinders saamgaan, dan sal hulle sommer onverklaarbaar ergens op die vloer op 'n kombersie aan die slaap raak. En dan sal die pa gewoonlik kom, en hy sal hierdie kind, en dit is vir my net so verbasend, dat hulle nie eens wakker word nie, optel, en na 'n sagte bedjie dra, en daar gaan neersit. Ek is seker julle het dit almal beleef, of gedoen. Wie sal onder daardie omstandighede sê, nee man, los haar daar. Ons wil hom of haar nog 'n rukkie hier by ons hê, ons wil nog 'n bietjie met hom speel. So los hom daar. En dan sou die pa uit die aard van die saak sê, nee man, dis baie gemakliker in haar eie bedjie. Ek vat haar soontoe, en ek gaan lê haar in haar eie warm, beskermde bedjie neer. En ek dink, dit is maar net wat God die Vader met Zahn-Mari sy kind gedoen het. Want op hierdie plek waar ons lewe, is ons almal soos mense wat op 'n koue betonvloer lê. Dis nie ons plek nie. Terwyl daar vir ons in die Vaderhuis veiligheid en ruimte beskikbaar is. En dan kom die Vader op die tyd vir die plek reg is. En hy kom tel ons op, soos vir Zahn-Mari. En hy vat haar na waar dit vir haar soveel beter is. En as sy die keuse sou kry om vanoggend terug te kom, al is sy hoe lief vir julle, sal sy sê, as jy eers in die teenwoordigheid van die lewende God was, sou jy nooit weer wou terugkeer nie. Amen. Onse Vader, ons kan gelowig ons hoofde buig en weet dat hierdie pragtige kind van U by U is. En ons bely, dit lyk en voel vir ons so verskriklik verkeerd. En ons kan met soveel redenasies voor in dag kom, dat sy aan die begin van haar lewe was, dat sy nog soveel vir ons kon beteken, vir die wetenskap kon beteken, vir die land kon beteken. Maar uiteindelik, Here, is dit drogredenasies. Want ons bely afhanklik dat U altyd beter weet. Maar dit vat nie die seer en die hartseer en die stikkendheid weg nie. En ons bid vanoggend, Here, dat U vir ons dit sal laat beleef wat U vir ons in U woord sê. Soos iemand se moeder hom troos, so sal ek julle troos. Here, daaraan hou ons vas. En dit bid ek ook vir Stefan en Louise en die hele familie, dat hulle dit regtig in die tyd sal ervaar. Want hoe dat 'n mens sonder geloof in U hierdeur kom, weet ons eenvoudig nie. Dankie dat ons daaraan kan vashou. Dan wil ons U ook dank vir Zahn-Mari se lewe en wat sy vir almal beteken het en gedoen het. Maar dan, Here, wil ons ook gelowig afsluit soos Job. Die Here het gegee en die Here het geneem. Geloofd sy die naam van die Here. Amen. Vriende, ek wil graag vir Pieter die geleentheid gee om 'n woord te kom sê.
Okay, I'm going to do this in English. I'm going to start with a tribute in honor of Zahn-Mari Kotze by Professor Gala, Dr. Annelies de Vries, and the Forensic Linguistics Cohort, Ms. Lyrian Lesch, Sinead Flask, and Lusanda Botha. As a faculty, we are saddened by the passing of our MA student in linguistics, Ms. Zahn-Mari Kotze. Zahn passed on the 23rd of December 2023 in a hospital in East London, in the Eastern Cape. I had spoken to Zahn's dad on the eve of her passing and was informed of her critical condition as a result of her suffering from a stroke. I was horrified when I received the news on the morning of the 23rd of December announcing her passing. On behalf of staff and students and the Faculty of Arts and Humanities, especially in the Department of Linguistics, we wish to express our sympathies and condolences to the family and the passing of their daughter. Our healing prayers go out to them, and we wish them all as they deal with the passing of their loved one. With Dr. Annelies de Vries as co-supervisor, academia, I lead supervised her MA, a master's titled Investigating a Proposed Standardized Method of Authorship Attribution in L1, L2 English Text. The examiners of the study recommended that the degree be awarded as follows. The candidate has demonstrated mastery of the overarching learning outcomes in fulfillment of the degree requirements. The thesis in its present form requires minor revision as specified in my report. The corrections, revisions must be made to the satisfaction of the supervisor. Her PhD proposed topic, plagiarism with specific reference to postgraduate students in selected universities in South Africa, was part of her big research plans, meant to commence in February-March 2024. Zahn's MA study also developed and positioned itself in the domain of forensic linguistics, or language and the law, an approach which is strikingly peculiar and innovative to have a study presented in this manner. It is worth stating that Zahn had created a very good impression with a knowledge of the forensic linguistics literature. A field which is in its infancy stage in the African continent. Although this literature is fairly well known to scholars in the United States, UK and Australia, it is often, to the best of my knowledge, virtually unknown to African scholars. Given this, it was very pleasant surprise to note from my supervision of the study how familiar Zahn was with the basic concepts and the historical developments that are associated with this work. Zahn has clearly laid the groundwork for doing important work of her own in our community of practice. One of our professors who examined Zahn's thesis commented, I think that Ms. Kotze has proven herself to be a thorough researcher through the work presented in this thesis. The work is structurally and theoretically sound, and she shows an in-depth knowledge of the literature that supports this work. Even though I have made some specific suggestions with regard to structure in my preceding comments, even though I have made some specific suggestions with regard to structure in my preceding comments, the thesis makes an original and significant contribution to the forensic linguistic study in South Africa, or Southern Africa. The innovation of the thesis lies in the way that author attribution is dealt with and how it's analyzed through the texts that are provided that form the main
case studies. To my knowledge, there is no one that has worked in this area of research in South Africa, which makes this research a very original contribution. Zan's brilliance, and this is from Professor Gala again, Zan's brilliance truly shone through, not just with her MA thesis, but also in 2022, when she displayed her expertise in an expert witness alongside Annelies de Vries upon the request by a Centurion law firm. Her swift and impeccable work highlighted her remarkable expertise, leaving a lasting impression on those who witnessed an exceptional abilities in the field. Fellow forensic linguistics students also pay tribute to Zan in this following way. Lorian Lesh, PhD. The ultimate passing of Zan, being so close to the finish line where she would obtain her master's degree, echoes the stark reality of loss. She will not be able to enjoy the fruits of her labor and enjoy the celebration of graduation with her family, friends, and colleagues. Zan's passing comes as a shock, but I choose to applaud her for the contribution to the field of forensic linguistics. She tackled challenging topics, but delivered presentations and authorship attribution with such poise. Zealous Jean, this is how I will remember you. A dedicated student, enthusiastic about her work, a compassionate friend, and an overall headstrong individual. She will be sorely missed and fondly remembered. As a cohort, we are saddened by her loss, but also make the conscious decision to celebrate such a dynamic intellectual. Sinead Flusk, MA. Zan was one of the sweetest souls I've ever met. Her contribution to the field of forensics linguistics was truly unique, such that just as she was. Zan, I know you are smiling and giggling with the angels. You did with us here on earth. Your beautiful soul will never be forgotten. Rest peacefully, sweet Zan. Lusanda Botha. Zan was a visionary who was always passionate about her work. She always wanted to leave a mark in the world, and the best way to do it was through her work. Her vision was always clear to be one of the first researchers to continue towards the development of forensic linguistics, particularly authorship attribution in South Africa. As much as she was in her own lane, she was always willing to lend a hand to a fellow student as she had vast knowledge about the field. As lead supervisor and mentor, and this is from Professor Gala again, as a lead supervisor and mentor, working closely with Zan, I soon realized that she belonged to a group of people who had a sense of duty, who knew the value of humanity. She was a special breed. She had a different and a special way of looking at our diverse and complex world. Thinking of her, one thinks of what she could have become. Nothing but a game changer in academia and other circles. May her soul rest in peace. In her honor, I can also confirm that I have committed to implement all the corrections in the thesis with a view to present a respectable document to be in a state readiness to graduate posthumously at our April 2024 graduation. Professor Gala. Professor, I will put this on her coffin. Okay, now we'll move over to the thank yous. Like I said, I decided to do this in English for the sake of Zan's friends in America, Australia, and Europe. We as a family found ourselves, and still do, especially today, in uncharted territory. We have never gone through this in terms of parents, brothers, sisters, nephews, nieces, brother and sister-in-laws, or partners. And that is why I would like to thank a few people today on behalf of the family who pulled us through this and still supporting us. Following the tribute of Professor Gala and fellow colleagues of Zan, thank you so much for a truly amazing and beautiful tribute. It means the world to us. We will treasure it
till the end of our days, and now how big impact she had. Thank you with immeasurable gratitude. Thank you to the Beacon Bay Hospital, the Red Alert Ambulance Service, which moved Zan to the Free Hospital and the personnel at the Free Hospital. Thank you for looking after our precious daughter, granddaughter, and niece. We hugely appreciate it. A big thank you to Clinton, who arranged for his cousin, Dr. Bosch, at the Free, for also keeping an eye on Zan while she was in ICU. Also, a massive thank you to Dr. Hetty Leroux, Dr. Brain, and Dr. Kuran, who treated Zan. We've got huge respect for you. Then, thank you, Dr. Thank you, Dominic Willem, for answering my messages on Facebook and immediately helping with guidance. It was most certainly our darkest hour when our lives basically derailed. You brought immediate calm to my brother and the rest of the family. You gave us all faith and hope again. A huge and big thank you to the Chin family, Kevin, Alicia, children, and family from Tampa, for accepting Zan into your family in America. Zan always spoke of you with utmost respect and love. You were truly a second family, and she always made it very clear when your names came up. A million thank yous. Thank you to Tani Teresa for visiting Zan in hospital while she was in ICU and praying for her. I know she knew you were there, and she could feel and hear your prayer. Also, thank you to Richter Funerals for helping with the funeral arrangement and making the mourning process a bit easier for us. We appreciate it. A beautiful thank you to Murambi Roses for the outstanding arrangements. To all the clients and employees of Wildlife Security Consultants, thank you for your massive support in this difficult time. Thanks to my brother's ex-dog unit friends and colleagues for your support. Thank you, Fred Dix, Brett Sharp, Dean Benish, and Hendrik Marks, who agreed to assist as pallbearers. It means so much to us to be there in a final journey. Also, I would like to thank everybody who came from far to be with us today. We appreciate it more than you will ever realize. And then a special thank you to Louise and Alison. My brother would never have made it through. Through this unbearable time if it wasn't for you. Thank you for calling us and giving us the latest on Zan's condition. Thank you for all your arrangements and help with the funeral. You have truly taken your place in our family, and we will never be able to pay back the debt. We can only love you and accept you as part of us. In the last few years, I lost quite a few friends, colleagues, and family to COVID, accidents, cancer, heart, lung failure, you name it. And every time I got the terrible news, I always, in a moment of shock, asked myself, God, you are taking all the good people. Am I not good enough? But as the days eventually move on and I see the responses on social media, I know there are still good people on this earth, people who care, who are sympathetic, and people who support. And this is what I experienced with the passing of Zan. Thank you for all the social media messages and condolences the past few weeks, supporting us and carrying us through this sadness. Not one single message has gone unnoticed. Then just about Zan, there's so much I can say about Zan. I can think of all the adjectives in the dictionary. But for me, the most important feeling I had towards Zan was she was my second sister, and Anya feels exactly the same. I never allowed her to call me Oom Pieter. She called me by my name, and that was period. I will not bore you with a dictionary reading. Simply Google the most beautiful adjectives you can find for a special human being, and you would have known Zan. I will conclude with the below, which I found somewhere, I can't remember, probably social media. The star, a light went out on earth for us the day we said goodbye.
And on that day, a star was born, the brightest in the sky, reaching through the darkness, which its rays of purest white, lighting up the heavens as once lit up our lives, with beams of love to heal the broken heart you left behind, where always in our memories your lovely star will shine. Zan, although our lives have that empty space now, which only belongs to you, our hearts are filled with you and memories of you. Go now and shine over us till we shine together. We all love you. Baie dankie Pieter. Dit is nogal 'n getuieskrif om te ontvang vir een so jonk, nie waar nie? Die meeste van ons sal dit nie na 80 jaar reg kry om so 'n getuieskrif te kry nie. Kom ons staan, dan sluit ons met lied 579 se eerste, derde en 6de vers. Dan gaan ek die seën uitspreek en vra dat jy net so kan sit weer en dan sal ek die draers na vore roep om uit te beweeg. Kom ons beweeg dan maar in die kerksaal in, anders kan nou nog 'n samedromming veroorsaak daar in die voorportaal. Lied 579 verse 1, 3 en 6. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees bly by jou. Amen. Jy kan gerus die plekke inneem. Dan gaan ek die draers vorentoe roep, Pieter Kotze, Clinton Gradwell, Hendrik Marx, Brett Sharp, Fred Dix en Dean Wenish. Kom ons staan op terwyl hulle uitbeweeg en dan gee ons die familie kans om eers uit te beweeg.